die vader van die land en al sy mense. Waar kom jy ewe skielik vandaan? Met daai arrogante houding. Jou pa sal my net vra wat tussen ons aangaan. En dan sal ek vir hom sê dat ek nooit van die bedwelming sal herstel nie. Omdat ek jou lief gehad het, voordat ek ooit bestaan het. Is dit verby tussen ons?